Goeiemôre broers en susters. Het is lekker om so saam met julle hier vanmôre in die kerkgebou te wees. Baie hartelijk welkom vir julle wat hier in die kerkgebou is vanmôre. Ook vir julle allemaal wat hier buiten in die karre is en na die uitsending luister. Baie hartelijk welkom. Baie hartelijk welkom vir elke een wat daar by die huise is en wat ook later so na die uitsending sal luister. Ons gebed is dat die Here deur sy gees en deur sy woord vanmôre vir ons elkeen sal kom bedien. Ons begin vandag, of eintlik nie begin vandag nie, ons het maandag wat verby is begin met hierdie pragtige reeks Jesus stuur ons. Weet nie wie van julle neem allemaal deel aan hierdie reeks nie. So ons is bly as jylle daarby kan betrokke wees. Daar is 'n teksgedeelte elke week wat ek en jy mee besig raak, oggend, middag, aand, op die manier van Lectio Divina, met ander woorde stil word, oorgee aan die Here, lees, luister, vra dat die woord met ons sal kom praat, en van daar af dan te gaan vra, hoe gaan ek verder lewe? En dan in die middag om net stil te word by die Here, en dan in die aand om terug te kyk en te sê, wat het ek saam met God beleef op my pad vandag? So ons wil graag as 'n gemeente in hierdie gewoontes kom, want dit help vir ons om ons geloof te vorm, en vir ons op ons daaglikse pad te neem, so dat ons saam met die Here Jesus, saam met die Vader en die Gees kan reis in ons lewenspad. Vader, dit is ons gebed, dat U in die Here Jesus Christus, deur die Heilige Gees, ons nader en nader aan U trek. Ja, ons kom na U toe. En dit is juist U belofte in die woord, dat wanneer ek en iemand anders in genade na U soek, dan sê U, ek sal tot jou nader. Ek sal my laat vind. En daarom kom ons vanmôre, Vader, om net te sê, hier is ons. Ons het hier die diep innerlike behoefte, diep geestelike behoefte om naby aan U te wees, om in U teenwoordigheid te wees, om deur U genade so aangeraak te wees, dat ons lewens verander, dat het transformeer, meer na dit wat die Here Jesus wil hê ons moet wees. Help vir ons om die Gees se stem te hoor, sodat ons werklik kan wees en instrumente in die hande kan wees. Dankie dat U vir ons anker in U self. Dankie dat U ons anker in U liefde. Dankie dat ons kan weet dat U vanmôre ons so lief het, dat U ons toevou met U teenwoordigheid en met U liefde. Vader, wanneer ons vanmôre saam lees uit U woord, dan is dit juist ons gebed. Dat U opnuut op 'n bonatuurlike manier deur U woord net vir ons sal stimuleer om opnuut by U stil te staan. U te nooi uit te reik na U toe, sodat U ons lewens sal beïnvloed. Dankie Here Jesus dat U ons afrigter geword het, dat ons saam met U kan reis. Dankie Heilige Gees dat U gekom het sodat ons werklik in U en deur U lewend en kragtig kan wees. Ons bid vir mekaar vanmôre.
Ons bid vir elkeen in hierdie gemeente en in ons gebied en in die land en ook oor die wêreld heen wat siek geword het. En wat worstel met hartseer en pyn omdat geliefdes aan die dood afgestaan is. Wat sukkel om asem te kry en wat op 'n manier in nood is in hulle liggame. Het sy dit nou deur COVID is en of dit deur een of ander siekte is, maak nie saak nie. Ons bid Vader dat U self vir ons sal kom ontmoet vanmôre. Ons bid vanmôre vir die Gideons. Ons bid dat U vir hulle sal ondersteun, dat U vir hulle naby sal wees, dat U vir hulle sal gebruik as die instrumente oralster waar die Bybels geplaas word. Ons bid Vader dat elke hand wat 'n Bybel vat deur die Gees van God aangeraak sal wees, sodat nuwe lewe sal invloei in jong mense en in kinders en in groot mense en ou mense. Want ons het so nodig dat U deur die Gees in ons sal invloei en in Christus ons nuut sal maak, sal vertroe, sal versterk, sal verander, sodat ons werklik bruikbaar in U hande sal wees. Ons wil dit bid, dat U in hierdie oomblikke ook U woord vir ons sal oopbreek, en dat U self U woord ook vir ons sal kom verduidelik. Ons wil hierdie dinge bid in diep afhanklikheid, in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, ons gaan saam lees vanmôre die teksgedeelte wat ons nou al in die week gehanteer het. So saam met die Here in ons stil wees. 1 Korintiërs hoofstuk 13. 1 Korintiërs hoofstuk 13. Ek gaan nie net die eerste 7 verse saam met julle lees nie, maar ek gaan die hele gedeelte saam met julle lees vanmôre. Die breër konteks is in hierdie gedeelte is die gemeente in Korinthe, 'n gemeente wat gesukkel het, 'n gemeente wat party plekke geskeur het en party plekke stikkend is, 'n gemeente wat in groepe hulle self gevorm het, ek is vir jou en jy is vir my en ek is vir daardie een, ensovoorts. 'n Gemeente wat gesukkel het om die liefde van die Here met mekaar te deel. 'n Gemeente wat by die gemeenskaplike maaltye, wanneer daar nagmaal was en hulle saam geëet het, nie vir mekaar gesorg het nie. En nie van mekaar omgegee het in hierdie sin dat die ander ook kos het nie, maar eintlik hulle self ooreet het en oordrink het. En daarom het Paulus ook met hulle daaroor gepraat oor die nagmaal en hoe 'n mens die nagmaal moet gaan gebruik en hoe jy jouself moet voorberei ensovoorts. Maar dan praat hy onder andere met hulle oor die feit dat God hulle so lief het, dat God vir hulle gawes gegee het. En dan is daar baie verskillende gawes en dan onderbreek Paulus hierdie gedeelte oor die gawes wat hy van praat. As hy dan van hoofstuk 12 af hoofstuk 14 en verder oor die gawes praat, dan onderbreek hy eintlik sy gedagtegang met hoofstuk 13. En dan sê hy in hoofstuk 13 die volgende woorde: Nou wys ek julle nog die allerbeste, al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal geword. Al het ek die gawe van profesie en ken ek al die geheimenisse en besit ek al die kennis
En al het ek al die geloof om bergen te verzet, maar ik heb geen liefde nie, dan is het niks. Al deel ik al wat ik heet aan ander uit, en al gee ik mijn lichaam prijs om mij daarop te kan beroem, maar ik heb geen liefde nie, baat dit mij niks. Die liefde is geduldig. Die liefde is vriendelijk. Dit is niet afgunstig nie. Is niet grootpraterig nie. Is niet verwaand nie. Dit handel niet onwelvoeglik nie. Soek niet sy eie belang nie. Is niet lig geraak nie. Hou nie boek van die kwaad nie. Dit verblij om nie oor die onrecht nie, maar verheug om oor die waarheid. Dit bedek alles. Dit glo alles. Dit hoop alles. Dit verdra alles. Die liefde vergaan nooit nie. Maar die gave van profesie sal verdwyn. Die gave van ongewone tale en om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou. En die van kennis sal uitgedien raak. Want ons ken maar gedeeltelik en ons profeteer maar gedeeltelik. Maar wanneer die volledige kom, sal wat gedeeltelik is uitgedien wees. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, is ek klaar met die dinge van 'n kind. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken soos God my ten volle ken. En nou bly geloof, hoop en liefde. Hier die drie. En die grootste hiervan is die liefde. Ek gaan net tot daar saam met julle lees vanmôre. Geliefdes, ons projek sê Jesus stuur ons. Dit is in die derde deel van die tyd wat ons nou al van 'n paar jaar saamloop van leer leef soos wat Jesus leef. Jesus maak ons gesond. En dan ook nou dat ons gesond word, stuur die Here Jesus ons. En soos wat ek reeds vir julle net nou gesê het, ons het die windpomp as simbool van ons eie lewe. Is 'n windpomp kan bloot net 'n stuk geraamte, 'n yster geraamte wees wat daar staan ergens in die veld. 'N windpomp kan op die ou einde soos hierdie enetjie net 'n ornament wees wat ek en jy ernstig neersit in ons tuin. 'N windpomp kan alleen bruikbaar wees. 'N windpomp kan alleen die omgewing rondom die windpomp beïnvloed. Wanneer hierdie windpomp aan die waterbron gekoppel is. En daarom ons tema vanmôre
As ek en jy bruikbaar wil wees in 'n stikkende wêreld, in 'n wêreld wat droog geword het soos 'n woestyn, as ek en jy kinders wil beïnvloed, as ek en jy jong mense wil beïnvloed, as ek en jy ons kollegas wil gaan beïnvloed, as ek en jy ons eie gesinsmense wil beïnvloed, as ons ons ouers wil beïnvloed, dan moet ons gekoppel wees aan die bron wat die lewe gee. Want as ek en jy nie daaraan gekoppel is nie, kan ons nie lewe bring nie. As ek en jy nie aan God drie-enig gebind is nie, dan kan ons nie lewe bring nie, dan kan ons nie ons omgewing beïnvloed nie. Dan kan ons, al stuur die Here Jesus ons, kan ons geen verskil maak aan die wêreld rondom ons nie. Ook nie eers aan ons eie lewe nie. Daarom is dit so belangrik dat wanneer ons begin praat oor Jesus stuur ons, en ons dink aan hierdie metafoor van 'n windpomp, dat ek en jy in die heel eerste plek dit sal vasgryp. Ek het God so nodig. As ek deur hom gestuur is, as ek mense wil beïnvloed, as ek ernstig 'n stukkie groenigheid wil bring in die omgewing waar ek beweeg. Sien, want hierdie gedeelte sê, as Paulus begin praat oor liefde, dan wil ek net een tree of twee tree bietjie terugstaan, en ek wil hê ons moet net hoor wat staan daar in 1 Johannes 4 vers 7 tot 9. Daar staan, geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want Jesus stuur ons nie. Want liefde kom van God, en elkeen wat lief het is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie. Want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur sodat ons deur hom die lewe kan hê. Jy sien, wanneer Paulus hier praat oor liefde as die bron waaruit ek en jy moet lewe, as ons wil ernstig lewe bring, as ons mense rondom ons wil beïnvloed, omdat Jesus ons so gestuur het, dan beteken dit ek en jy moet gekoppel wees, ons moet geanker wees, ons moet verbind wees aan God self. Want julle weet dit, ons geliefdes, ek en jy kan nie uit onsself die evangelie van die Here Jesus Christus versprei nie. Daarom is dit so belangrik dat ek en jy vir onsself vra, wie is die bron? Wat is die bron waaruit ek lewe? Want jy sien, wanneer Paulus hier praat, dan sê hy, God is liefde. God is baie groter as dit wat Paulus hiervan praat in 1 Korintiërs 13. Maar hoor net wat sê hy. Hy sê, God is geduldig. God is vriendelik. God is nie afgunstig nie. God is nie grootpraterig nie. God is nie verwaand nie. God handel nie onwelvoeglik nie. God soek nie sy eie belang nie. Hy is nie lig geraak nie. Hy hou nie boek van die kwaad nie. Hy verbly hom nie oor die onreg nie, maar hy verheug hom oor die waarheid. God bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Wanneer ek en jy aan die Vader gekoppel is, geanker is, dan kan ons sy karakter, sy wese, deur ons laat vloei. Daarom is dit so ongelooflik belangrik, as ons wil praat van Jesus stuur ons, dat ons sal weet, ek kan niks rondom my gaan beïnvloed sonder
dat ik in God geanker is. En hij in die heel eerste plek my eie lewe aangeraak het. Een windpomp het wind nodig. So ek kan gekoppel wees aan die bron, maar ek het die wind nodig. En daarom het ek teruggekom en gesê, die bron waarin ek en jy gekoppel moet wees, is die drie enige God, want die Heilige Gees is soos die wind. Julle ken daar die beeld baie mooi uit Johannes hoofstuk 3 uit, kan ek net uit Johannes 7 vir julle lees, wat daar staan, hier staan op die laaste dag, die dag van die hittefees, het Jezus gestaan en uitgeroep, so hy het nie sagies gepraat nie, hy het uitgeroep, zodat mensen kon hoor, en hy het die volgende woorde geroep, kom na my toe, en drink, met die een wat in my glo, sal dit, soos die skrif sê, wees, strome, levende water, sal uit jou binneste vloei, want dit is die Heilige Gees, wat vir my en vir jou, in beweging bring, wat vir ons, ernstig by een punt bring, dat ons die levende God ontmoet, in ons eie lewe, op so'n manier, dat my eie seer, my eie swaarkry, my eie mens wees in die Heer Jezus Christus tot genesing kan kom. En ek, die karakter van die van God, van die Heilige Gees, dit wat hy kom doen in my lewe, kan begin aanneem, want dan word ek gevorm deur sy liefde. Sien geliefdes, wanneer ek en jy graag die omgeving rondom ons wil beïnvloed, dan is ons inderdaad soos wat ons metafoor die windpomp sê, gekoppel aan God, beweeg deur die Heilige Gees. Dit is so belangrik dat ek en jy verder nou gaan hoor dat dit wat God oor liefde sê, hy sê in hierdie gedeelte, en ek het nou nie tyd vanmorgen om elke gedeelte in detail met julle deur te gaan nie. Hy sê in hierdie gedeelte, liefde is die allerbeste. En omdat hy praat van gawes, sou 'n mens kan praat van allerbeste gawe, want God kom homself gee. Maar dan kom stimuleer hy, en dan kom ontwikkel hy, en dan kom bring hy liefde voort in my en jou lewe. Liefde wat nie uit onsself en uit ons mens wees groei nie, maar uit God en God se teenwoordigheid. Dit is die allerbeste. En julle sal nou sien vanuit hierdie gedeelte, dat wanneer Paulus oor liefde praat, sê hy nie net liefde is die allerbeste nie. Hy sê dit 'n bietjie verder. Hy sê, liefde is die grootste van alles. Van alle gawes, alle geskenke, alles wat ek kan ontvang van die Here. Omdat liefde God se karaktereienskap is. Hy sê dit hier in vers 13, en nou bly geloof, hoop en liefde, hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Die liefde is die allerbeste, dit is die grootste van alles wat ons kan ontvang, en kan gee, en kan uitdeel. Want hy sê vir ons in 1 Korintiërs 13 vers 8, die volgende woord, hy sê, liefde vergaan nooit nie. Liefde vergaan nooit nie, dit hou nie op nie, dit breek nie stikkend nie, dit raak nie klaar nie. Want liefde is die karakter van God wat binnen in my en jou woon en wat God binnen in ons na vore bring, omdat hy die bron is van alles. Hierdie liefde wat Paulus hiervan praat,
is nie vriendskapsliefde nie. Het is nie net om een vriend vir iemand te wees nie. Dit is nie die liefde wat ek en jy het as geliefdes, paartjies vir mekaar, of as getroudes, die erotiese liefde nie. Dit is nie die liefde wat ek en jy het, wat ons as ouer vir 'n kind het, of wat 'n kind vir ons as ouers het nie. As gesinsliefde nie. Dit is die liefde wat uit God na ons toe oorvloei. Liefde wat onvoorwaardelik ons lewe kom verander en onvoorwaardelik deur ons lewe vloei na ander mense toe. Dit is 'n liefde wat ten spyte van iemand anders se foute, ten spyte van wat iemand anders jou aangedoen het, hart oopmaak en sê, kom in. Dit is 'n liefde wat bo kan die emosies groei en bo kan emosies uitstyg. Dit is 'n liefde wat gaan oor my wil en my keuses, omdat ek in God kies om God se liefde te lewe, omdat ek kies om God self te gaan leef. Sien geliefdes, as ek en jy aan die bron gekoppel is en deur die wind die Heilige Gees gedryf is, dan eers alleen kan ons iets van God se liefde begin uitgee, soos wat die windpomp water uit die grond uittrek. Want jy sien, ek het dit reeds gesê, ek wil net beklemtoon, liefde kan alleen uit my en jou verhouding met God uit ons lewe kom en vloei. Mense kan alleen God se liefde in jou oë sien wanneer God in jou binneste is. Sien geliefdes, as ons praat oor die liefde, dan dink ek is dit belangrik dat ek en jy vir mekaar sê, as ons nie in die bron geanker is nie, as ons nie deur die Gees gedryf word nie, dan kan al my gawes niks beteken nie. Of dan het al my gawes geen betekenis nie. Hoor net wat Paulus hier sê. Hy sê op die ou einde, as ek nie God se liefde binne in my het nie, as ek nie in God se liefde deurweek is en daaruit leef nie, dan maak dit nie saak as ek Engelse tale kan praat nie. Dan maak dit nie saak dat ek 'n gebedstaal het of dat ek 'n geestelike taal het nie. Want as dit nie vanuit die liefde na vore kom nie, dan beteken dit niks. Hoor net wat sê Paulus, hy sê, as ek nie hierdie liefde van God in my binneste het nie, dan kan ek maar die beste profesie hê wat daar is. Dan kan ek al die geheimenisse ken. En kan ek sê, die Gees het met my gepraat, en ek hoor wat die Here sê. Dan kan ek dan sê, die Gees het vir my kennis gegee, as 'n gawe om te bedien of geloof om berge te versit. En ek het nie die liefde nie. En dit word nie uit liefde gedryf en geleef nie. Dan staan daar, dan is ek niks. Of al gee ek alles wat ek het weg van mense wat nie het nie. En al is ek bereid dat mense my liggaam doodmaak. En ek het nie liefde nie, dan baat dit my niks. Sien geliefdes, as ek en jy nie aan God gekoppel is nie, as ek en jy nie in God se liefde geanker is
en dit dier ons laat vloeien en daaruit leven niet, dan het ek bloot een stuk blik geword. Dan het ek bloot een stuk godsdienstige geraasmaker geword. Want dit is wat hierdie gedeelte sê. Daarom, geliefdes, as ek en jy vanuit Godse liefde wil lewe, dan moet ons weet, liefde, hierdie liefde is hede tyd. Dit is nie verlede tyd nie. Dit is nie toekomstyd nie. Dit is nou. En as ek in Christus gekoppel is, dan kan ek geduld lewe teenoor mense rondom my. Dan kan ek met vriendelikheid teenoor mense lewe. Dan kan ek dit reg kry om nie afgunstig en jaloers te raak nie, of om op my eie beul te blaas en groot te praat nie. Dan kan ek dit reg kry om nie verwaand te wees en net op myself te kom fokus nie. Wanneer Godse liefde in my is, dan sê Romeine 13, die liefde doen die naaste geen kwaad nie, en daarom is ek nie onwelvoeglik nie, en soek ek nie my eie belang nie, en is ek nie lig geraak nie. Jy sien, ek kan dit alleen wees en word in die omstandighede waarin ek leef, in die omgeving waarin ek leef, in die gesin waarin ek lewe, as God my lewe kom vol maak het met sy teenwoordigheid en met sy kragtige werkinge. Dan kan ek dit reg kry om nie lig geraak te wees en nie boek te hou van die kwaad nie. Dan kan ek dit reg kry om my nie te verbly oor onreg nie, maar my te verbly oor waarheid. Dan kan ek so lewe dat ek alles bedek, alles glo, alles hoop, alles verdra. Dan kan ek liefde word en wees daar waar ek elke dag lewe. Sien, geliefdes, hierdie gedeelte wil vir my en vir jou terugbring by hierdie diep bewuswording van God is die enigste bron waaruit ek kan lewe. As Jesus my stuur en as ek die evangelie moet gaan lewe. Mag ek en jy geanker wees in God, die Vader, in Jesus Christus die Verlosser, en mag ons geanker wees en gevul wees met die kragtige teenwoordigheid en werking van die Heilige Gees. Mag ons so verander dat ons werklik rondom ons een verskil kan maak. Hemelse Vader, ons kom vanmôre om voor U te kom staan in diepe, diepe afhanklikheid. En dit is juist ons gebed dat U nou vir ons so sal help. O Here, ons kan nie sonder U. Die evangelie leef, die evangelie uitdra, mense rondom ons beïnvloed nie. As U nie die middelpunt en die koning en die Here in ons lewe is nie. En daarom wil ons so kom vra, kom vul ons met U kragtige teenwoordigheid. Kom vul ons as 'n gemeente met U kragtige liefde. Kom deurdrink ons wese. Kom genees ons waar ons self seer het en pyn het en sukkel. Kom leer ons hoe om elke dag by Jesus te kom sit,
zodat hij ons africhter kan wees. Ach Heere, help ons. Ons is u gestuurdes, soos wat u Vader, u Seun na die wereld toe gestuur het, so stuur Jezus ons. Help dat ons werkelijk, echt en eerlijk een intieme verhouding met u sal hê, sodat wat ons dink en doen en sê en voorstaan, dat dit liefde sal gee vir 'n dorre, droë wêreld rondom ons. Amen.